Hallo en hartelijk welkom op hierdie woensdag oordenking. Ons is bly jy kuier altyd saam met ons hierso op hierdie platform ook. En ons praat die volgende paar weke oor die konsep van wag en om op afwagting te wag vir die Here. Soos wat die disippels in hierdie seisoen gewag het dat die Here weer verskyn aan hulle en die Heilige Gees gaan uitstort oor hulle, is daar seisoene in my en jou lewe waar ons ook wag. En miskien bid jy al lank oor iets, miskien vra jy die Here oor iets en ons bid regtig dat in die volgende paar weke waar ons gaan gesels oor wag, dat jy die krag van wag ook sal verstaan en dat jy wil verstaan wat se waarde ook daarin lê. Nou, vandag gaan ons kyk na 'n gedeelte in Psalm 130 en is 'n Psalm wat gewoonlik as 'n lied gesien was en baie keer het hulle byvoorbeeld hierdie Psalm gesing op 'n pelgrimsreis en kan jy dink, pelgrims soektog en kan jy dink as jy moes geloop het en die mense het hierdie woorde gesing, wat eintlik hulle gesing het? Wat is die woorde? Wat is die konsepte wat hulle oor gesing het? En hoor wat sê dit in Psalm 130 vanaf vers 1. Ek wag op die Here. Dit sê 'n pelgrimslied. Uit die dieptes roep ek na U, Here. Luister tog na my, Here. Hoor my hoor tog my hulproep. As U ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by U is daar vergifnis. Daarom word U steeds gedien. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op Hom. Ek wag op die vervulling van Sy woord. Ek wag op die Here meer as wat die wagte op die môre wag. Wagte op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde. By Hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Nou hierdie, kan jy dink, mense het hierdie woorde miskien, as hulle op 'n pelgrimsrit iewers was, het hulle hierdie woorde gesê, hulle wag op dit waarmee die Here besig is. En ek dink baie keer is daar miskonsepsie oor wag. Ek dink baie keer dink ons wanneer ons wag op die Here, doen ons eintlik niks in die proses nie en wag kan miskien iets van 'n mors van tyd voel en jy weet wat moet ek nou eintlik doen terwyl ek nou wag en al die goeders, maar wag beteken nie noodwendig niks doen nie. Wag is 'n tyd waar ek en jy kan verdiep in ons verhouding met die Here, waar ek en jy die woord kan bestudeer, wanneer ons hom kan dien. Jy sien, wag is 'n tyd om te soek en te ontdek. In Psalm 103 vers 5 sê I wait for the Lord, my whole being waits, and in His word I put my hope. So wat eintlik hierso sê, wag is 'n tyd om steeds getrou te wees aan dit wat God reeds geopenbaar het in jou lewe. Nou die Here het al reeds iets vir jou gewys. Die Here het al reeds miskien vir jou gawes, talente, geleenthede gegee in jou hande. En miskien in hierdie seisoen waar jy bid en wag vir wat volgende gaan kom of 'n deurbraak ensovoorts, kan ek en jy nog steeds in hierdie seisoen doen wat die Here al reeds aan my en jou vertrou het, wat hy al reeds vir my en jou gewys het. Jy sien, wag beteken nie nou ek sit terug en wag dat enigiets anders gaan gebeur nie. Beteken nie nou ek gaan sit passief iewers en doen niks nie. Nee, wag is ook 'n aktiewe proses om te sê ek dit wat die Here vir my gegee het, my werk nou wat ek nog steeds het, al wag ek vir 'n nuwe werk wat kom, werk ek nog steeds goed met dit wat ek nou het. Al wag ek nou vir 'n deurbraak, vir 'n siekte of 'n antwoord of 'n genesing of wat ook al, hanteer ek nou die mense wat in my lewe is met verhoudings goed en ek gebruik elke liewe minuut wat ek het. Terwyl ons wag, beteken dit nie ons sit terug en doen niks nie. Beteken ons is nog steeds aktief besig om te vertrou, aktief besig om te soek, aktief besig om in die woord in te klim en te doen wat die Here reeds vir ons gewys het. Die Here wil deurkom en ek is seker daarvan hy's 'n goeie Vader. Hy gaan deurkom op maniere wat ons nie eerselfs kan dink of verstaan nie. Maar terwyl jy wag, mag jy altyd aanhou vertrou, aanhou besig wees, aanhou aktief soek na sy wil, aanhou verdiep in jou verhouding met God. Dit beteken nie net ons sit terug nie. Nou Pete Craig het die volgende gesê, waiting on God, according to scripture, is not a passive, vacuous state, that rather an active process of asking, seeking and engaging with his spirit. Piet Kijk het hierdie gesê en ek dink dit is eintlik net so relevant om half vir ons te leer en te wys om te wag vir die Here. Beteken nie dis 'n ding wat ons net sit en doen en te agteroor sit nie. Dis 'n aktiewe aksie in ons lewe ook. So mag jy terwyl jy wag aktief betrokke bly, aanhou in die Here soek, aanhou in verhouding werk met hom en die Here sal op sy tyd, wat altyd die beste is, deurkom en sy wil vir ons ook bekend maak. Kom ons bid saam vandag. Here, baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U is 'n goeie Vader, U is 'n goeie God en Here, U sal altyd deurkom. En Here, ek bid
vir elke persoon wat sit en wag, vir elke persoon wat gebedsversoeke het, vir elkeen wat wag, Here, vir 'n deurbraak of 'n antwoord of 'n genesing. Here, bid ek terwyl hulle so wag, Here, mag hulle aanhou verdiep in hulle verhouding met U, mag hulle aanhou soek, mag hulle aanhou lees, Here, mag hulle aanhou net meer uitvind van U en Here, dit wat U al reeds vir ons gewys het, mag ons aanhou dit doen en getrou wees en gehoorsaam wees op dit, Here. En wanneer U tyd reg is, Here, dat U die nuwe deurbrake of wat ook al dit mag wees, vir ons sal bekend maak ook. Dankie vir vandag. Ek bid seëning oor elke mens wat hierna luister. In Jesus naam bid en vra ons dit vandag. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam gekuier het. Môre gaan ons verder. Geniet jou dag. Mooi bly.